Goeiemôre manne. Welkom terug by nog 'n episode van EA Blitz Angling. Ons is weer 'n bietjie by Rode Koppies hier by Hengeloord, hier by Michael en ons vis hier op stand nommer 1, hè? Dings 1. Nee, is nommer 2. 2. Stand nommer 2 hier by die een van die houthuisies, daar's hulle. So ons hengel hier en hier is ou Eddie weer. Julle weet ou, hier is my brother in arms, is my Wong Tong Noodle. Baie lief vir die ou. En anyway guys, so ons doen weer 'n bietjie spesie. Ons is een van my pelle is ook hierso wat ek ontmoet het op TikTok. Kom ek. En daar kom hy so aangeloop, ou Michael. Ou Michael. Is dit nog 'n bietjie koud, chomma? Oh, is check hierso, check hierso. Wat so spierwit is hierdie tafel. Watch my rig boxies. Watch ja. Watch hierso, my Korda box. Wat so vol ys is hy. Dis nie so koud nie, man. Michael, bietjie hallo sê. So ja, ouens, hier's Michael. Môre, môre. Ek en hy het ontmoet op TikTok en ons het al lank gespook om te sê ons gaan vis, gaan vis. As hy die kans kry, het ek nie die kans nie. As ek die kans het, het hy nie die kans nie. So ja, nou het ons die kans gekry om te hengel. Wat is jou grootste PB nou? Jou soos jou all-round PB. Nee, dis maar 9 kg. 9. So ouens, hou vir ons duim vas as ons vir Michael op 'n dik vis kry. As ek en Eddie nie een kry nie, is fyn, maar laat ons vir Michael op 'n dik vis kry. En nat gaan gegooi word. Ja, en nat gegooi word. Jy gaan check, ouens, soos dit nou koud is en nou hierdie ou moet gooi, nee, soos daai water uitkom, dan vries hy so. So ja, maar anyway ouens, ons is hier 'n bietjie op 'n spesie naweek. Try om 'n dik vis te kry. Ons gaan ons bes probeer. Ons het gisterand het Michael se linkerkant se stok op 'n spinner rig het opgetel, maar ons weet nie wat daar aangegaan het nie. Hy het getrek, getrek, gestop. Getrek, getrek, gestop. En weer dit gedoen, toe sê ek vir hom nee, ek dink hy's 'n vis, want ons het geen haaisins en goed op die lyne gesien nie. Even toe hy gekap het, wel opgetel het, styf gemaak het, uitgehaal het, 'n bietjie slyk op, maar van die voor, maar daar's geen ander indikasie van iets wat op sy lyn was nie. Maar anyway, dit is nou gone. Ons gaan die lyne gou weer oordoen. Ons drink net gou 'n koffietjie klaar, dan doen ons gou die lyne oor en ja, daar's my stokke. Soos julle kan sien, alweer daar binne in die water. Ons try daar wegkom van al die gras af. Eiffel Tower. Ja, die Eiffel Tower. Edisonne en dan daar's Michael se. Maar ja, soos ek sê, ouens, as julle nog nie gesubscribe het op die channel nie, asseblief like, subscribe, smash daai like button net omdat julle lus is en sit die notification bell aan as julle wil sien nuwe content wat drop. Daar is dan twee nuwe video's wat uitkom. En dan daar's nog 'n nuwe video wat vorentoe uitkom. Ons moet nog al uitkom, maar daar gaan 'n lekker video wees. En so ja, maar kom ons kry die stokke oor en dan wys ons julle die rigs wat ons gooi en dan hoop ons kan vir julle nou-nou dikvis wys. So ja, sien julle nou-nou. Ons sê manne, ek en Eddie, ons doen die ou styl. Ja, ongelukkig soos jy sien, fishfinder is nie daar nie. Don't even start there. Ons het baie goed gelos. So ons doen die ou method van hoe om te meet hoe diep jy is en Eddie het nou uitgevind ons is op 11 meter. So ek dink ons moet van ons stokke hier kom drop hou. So ja, ons is bietjie uit in die dam nou. Check hierdie groot high patches wat hier voor ons lê. Ons wil nog om dit werk. Maar ja, ons check gou die dieptes vir ons uit waar ons ons volgende stokke wil drop. En dan ja, as ons kom uitdrop, sal ons julle weer saambring. Ek dog ek kom wys julle maar net hoe ons op die ou manier gedrop het daai tyd toe ons nog nie so luxury was met fish finders nie. Nee, Eddie. Maar ja, sien julle nou nou weer. Let's go. Julle, ons hoekom ons nog nie vir julle vis kan wys nie. Ek het nou maar my goed sommer gaan uithaal en op die kant sit. Want kyk met wat se high patches sit ons hierso. Die hele dam lyk nou so. Daai kan maak al toe toe. So ek weet nie hoe gaan ons ons lyne uitkry nie. Hoe gaan ons om hierdie situasie werk nie, maar ons gaan ons bes probeer en hopelik deur al die harde werk kom die visse deur. So ja, ek dog net ons hou julle op hoogte en wys vir julle wat se challenges ons mee sit. So ja, maar as ons regkom met iets, sal ons vir julle wys. En as ons enige vis het, sal ons ook vir julle wys. En Etienne, soos 'n boesman vir my in die bos. Anyway, maar ja. Sien vir julle 'n bietjie later as ons reg gekom het en dan ek is besig om twee nuwe stroppies te bou, sal vir julle wys wat ek gebou het as ek klaar is en dan hoe ek hulle vis. Asai. Sien julle nou nou. Asai julle. Hier gaan ek en Eddie gou weer op die dam uit. Ons gaan gou Eddie se lyne doen. Die foon moet nou nie die val nie. Ons was bietjie haastig om die lyne uit te kry. Ons die hyasinte het ons bietjie rond gebogger. So ons is nou eers oop dam, as julle die kant kan sien. Check daar agter al daai groen. Hierdie hele dam was toe. Ons kon glad nie lyne van 5:30 vanoggend af. Ek dink is nou wat, net na 10. Dis amper 12. Amper 12. Kom ons kan glad nie lyne uitgesit. Ons het nou eers my drie lyne gedrop. So sorry, ek het nou nie vir julle gewys wat ek op het nie, maar my linkerkant se stok is 'n Hiriek met 'n size 4 'n long shank met 'n tiger nut en 'n sponsie. En dan my middelstok is 'n KD rig met 'n size, ek dink is 'n size 6 crank met 'n tiger nut met 'n geel spons so deur gekurk. En dan my regterkant is 'n choddy met 'n heli system wat so al amper ek dink so 50, nee, ja, about so 500 meter, 500 cm van die weight af is. So ag, millimeter, 500 millimeter, sorry. Dit so ouens, jy verstaan nie, my oor is yskoud. Dit is 12 uur, nee, maar manne, dit is koud. Maar anyway, so dis my regterkant se stok. En nou Edison se regterkant se stok is 'n Kaboom Pit met 'n geel muis op 'n Heriek, né? Ja, nee, ja, Heriek met 'n 4 size 4 Korda crank. So ja, kom ons kyk wat gebeur. Ons gaan gou Eddie se goedjies drop en dan ja, as ons daar buite is, as ons weer uitkom, sal ons julle wys wat Eddie se middelstok en linkerkant se stok is. Soos ek sê, sorry, ek het julle nou nie myne gewys nie, maar ons moet net lyne uitkry en klaar kry. Ons sal klaar laat en ons het nog nie 'n vis op die bank nie. So ja, maar stay tuned, ouens, asseblief. Moet nêrens heen gaan nie. Soos ek sê, gooi daai like button, sit die subscribe en as julle nog video's wil sien vorentoe van my, Eddie en whatever, net wil nog video's sien van die Blitz se kant af, asseblief follow ons. En hou duim vas dat ons 'n dik vis vir julle kan wys. Ek wil graag daai man daar buite pap nat gooi met 'n nuwe PB. Maar kom ons try dit. Kom ons drop Eddie se stok en dan gaan ons 'n dik vis, nee Eddie. Alsa julle. Ons gaan gou Eddie se laaste stok uitsit. Ons het nou bietjie vergeet om vir julle te wys hoe sy tweede stok lyk. Tjo. Al die vis nou net daar agter uitgeklim. En wel, ek dink die kondisies raak nou bietjie beter. Spinnerik hierso met is 'n musk pop-up met 'n squid, né? Squid pop-up. Ja, so Eddie sê hy voel baie happy oor hierdie enetjie. Hy sê hierdie enetjie dink hy gaan vir hom daai 52 kg karp bring. Maar ons gaan maar sien en ons hoop ook so. Jy weet dat ons 'n bietjie damrekords kan breek en dan bietjie die water laat sak. Hy is 'n bietjie hoog, maar ek dink as hy 52 kg karp buite is, dan sak hy so 1,5 meter. So ja, ons gaan hom bietjie drop op so 11,5 meter. Die ander stok is op so 10, 10.5, 10.8. So ons gaan hier 'n bietjie verder drop en dan Eddie sê hy is baie happy met hierdie ene. Hy sê met al drie sy stokke, maar hy sê hy is happier met daai ene, Eddie. Ja, ek dink daai gaan my groter gee van Nee? by 17, 18. Nee, maar jy moet hoor gaan. Daai 20, soos hom nou sê, hy 22, 23. Stappe op. Nee, jy gaan hoog en gaan jy af. Dis soos jy bet, jy sê vir iemand 50 000, dan gaan jy op die einde van die dag 40 000. Maar anyway ouens, as ons enigiets vorentoe het, gaan ons vir julle wys en dan hopelik kan ons vir julle 'n dik vis wys. Sjap manne. O, wil julle gou ons voer wys? LL Signature Series se voer. Ons het net lekker bietjie what's the name bygegooi? Chick Chick bygegooi net om 'n bietjie meer iets te create in die voerbunch en dan ook, oh, level 5. Manne, die ding, hy stink van die level 5. So ja, maar sien julle 'n bietjie later en met 'n dik vis. Let's go, boys. Stay tuned. Lekker, boys. Nog nie 'n vis nie, ongelukkig. Stokke is oorgedoen van vanmiddag 2 uur se kant af. Kyk net hoe mooi is dit. Te laat. Ek het klaar alles. Kyk net hoe beautiful. Boys, kry nie beter as dit nie. Kyk hier, stokke in die water, wag vir iets om te gebeur. My hande vries af, ek sluik van my lyn af gaan haal. Bietjie lyn skoon gemaak vir as daar iets gebeur. Dat ou nie moet sukkel dan nie. So ja, ons is gaan nou 'n vleisie braai, bietjie eet, bietjie warm kry. En as iets gebeur, like soos ek julle laat weet, dan sal julle, nee, ja. Nou dit raak so koud, my brein vries. Soos julle weet, as daar iets gebeur, sal ek julle laat weet. Daar sê. Ja, my brain must not be braining. Anyway boys, sien julle later. Cheers. Môre môre julle. Ek dink is nou so wat, so 8 uur se kant. Ja, net nou. Net na 8. Dit is nog bietjie koud, goed is gevries. Daar is ou Michael, hy's wakker, Eddie is wakker. Ek het nou eers wakker geword. Ouens, nog niks op die stokke nie. Gister het die vis baie gewys, ouens, soos regtig baie. Die vis het regtig baie gewys. Bubbles waar was daar op hy 11 meter water. Daar's vis gedraai. Nou en dan het as ons so gesit het, dan check jy swol, dan draai die vis. Ek verstaan net nie waar hulle is nie. Ek verstaan net nie wat aangaan nie. Die hele oewer is stil. Daar's niemand wat ons gehoor het. Prrr, daar gaan 'n stok of daar gaan 'n stok nie. So staf, ons is in 'n koue front en ons probeer baie hard, baie harde werk ingesit, baie hard gewerk om spot te kry, om te kyk waar die vis is, baie gechange, agter die vis aangegaan. Maar nog steeds niks. Stokke is nog steeds in. Ons gaan hulle los tot wanneer ons oppak. So enigiets kan gebeur, ouens. Daar's nog 'n paar ure oor. Enigiets is possible. So ons hou duim vas en as iets gebeur, dan sal ons vir julle laat weet. Sorry daar's nog geen vis gewys op die video nie, maar ouens, is visvang. That's why they call it fishing and not catching, I guess. It's one of those weekends again. Tough, bro, tough, tough. Maar jou boetjie byt vas en hopelik word ons gebless, either ek of Etienne of Michael. Sorry, Michael. Of Michael word gebless met 'n vis. So, kom ons byt vas. Byt saam ons vas asseblief en hopelik wys ons vir julle dik vis. Sien julle bietjie nou. Daar sê julle, ons praat nou net so van of saam met julle op die video en ons hoor tiet tiet en ons kyk so, buig Etienne se middelstok so, drop hy, tel hy op, drop hy, tel hy op en wragtig. See? It never over until the fat lady sings. Hey, Eina. Ja. Manne, manne, ons het nou net vir julle gesê is taaf. Ons is deur harde situasies, koue. Hierdie blomme hier agter ons en like we said, it ain't over until the fat lady sings. Ek het net daai foon neergesit. Tiet tiet, ons is almal soos meerkatte. En ek sien nou Etienne se middelstok begin so buig. Ek sê, "Eddie, middelstok." Ja. Hy buig, hy buig. Ek sit so straight agter die stok. Ek check, buig hy so, buig hy so. Kom die stok terug, kom die stok terug. Buig hy, buig hy. En toe hy weer so wil opkom, ek sê vir Eddie, "Maak vas." Maar toe hy vasmaak, toe kom die ouetjie agter, daar's 'n probleem. Eddie. What a fish, bro. What a fish. Is nog nie oor nie. Ons het 'n paar ure, daar kan nog 'n stok wegloop, maar kyk wat is hier binne. Kyk net hierdie bus van 'n rode koppie skarp. Hierdie ding is so breed, nê. 'n Maxi briek is nie so breed nie. Jo, what a fish, ou. What a fish. Ek wil ja, hy dan so 'n bietjie optel. What a fish. Eddie, well done, jou stuk yster. So ja, awesome, awesome vis. Baie hard beklei daar binne. En ja, ons gaan al gou in die sak kry, al geweeg. Ons skat hom tussen so 13, 14 daar rond. Hy kan groter wees, baie vet. Maar kom ons kry hom gou op die skaal en dan kyk ons wat weeg sy. Jy moet gou weer net nat maak. Sien hy raak hoe meer hy buite lê, hoe kouer word. Ek wil nie daai vis 'n shock gee nie. En dis op oom, zero hom eers. Okay. Ons kan hom net sowel getrek het van die wat se naam? Wat se naam eers zero? 1.4 on the dot. Jerome net, druk die knoppie. Sharp. Oeps, jong. Right, so ons het hom nou gezero. Hy's gezero op 1.4. So julle sal nou sien, ek dink hy is zero op die skaal. Ja, hy wys nou die 1. Nee, die 1.4. Ja, 1.325. Okay, jy staan net daar. Alright julle, ons het gou buurman hulle se skaal geleen. Ek dink my battery is 'n bietjie pap. Die battery is nog die battery wat ek saam die skaal gekry het. So daar is hy, 1.23. Selfs as my skaal gesê het, ek dink net die battery is net al so bietjie gaga, dat hy nie kon sy selle behou nie. Ankie, help jy my om jouself op te kry? Oh, my hande, ek voel nie meer my hande nie. Okay. No way. 1559. Huh? Eddie? Dis myne. Ah, dis myne. Dis joune. Ja. Wat ek af. Hier is dieselfde stok wat vanoggend gepiep het ook. 1555. Maar hy het nie gezero nie. Okay, 5 Die skaal is nou 1555 en hy was in toe ek die sling opgesit het, toe sê hy 123. Is hy nou aan? Okay, kom ons kyk net weer met hom, net om seker te maak, Eddie. Ek kan dit weer nie aan die aangaan. Hoe is dit, sommer? As hier ook sê 1555, dan is alles reg. Wat is hom? Hy is nou in pond. 15.4. So minus 1.23, 14. Oh, 5, daai was 1555, dit is 15.5. So gee jou 14 14.1. 14.2. 14.2. 14.2. Wel, deur al die 14, 15, 16, 18, 23, Eddie. Superster, well done, ou. Well done. Kom ons kry nog 'n paar mooi foto's, ouens. Dan kan ons daai ouetjie weer terug in die dam. En hopelik een van ons ander stokke voel ook weg. Moenie saam iewers gaan nie. Jog, my brein vries al. Moenie iewers gaan nie. Ons is nou weer terug weer. Right manne, ons gaan gou hierheen laat gaan. Ons het 'n ander piep gehad. Toe dog ons gaan 'n tweede vis hê op die video. Toe sê ek vir Etie, kom ons sling haar maar net vir nou. En dan sal ons haar laaste keer wys as daai stok nou nie loop nie en dan 'n mooi release op haar kry. Weet jy wat, Eddie, dat ek net gou die kaapkeer kry. Dit pas. Ons het daar nog nie kaapkeer gegee nie. Ons het gou kaapkeer op haar sit. Right manne, ek het net gou die leiding maar gou gaan kry. En jy kan hom maar boop sit. Ja, draai maar net om, dan kan ons nou sommer afgly van die mat af. Kan ons net so klein bietjie so toe loop om daai skoner water te kry. Daar is hy. Dis hy. En as julle wil weet, ons gebruik Fish Clinic se kaapkeer. Dankie Fish Clinic vir 'n awesome kaapkeer produkte. So, sit hom hier by. Rustig op die bietjie. Baie lewe gekry nou. Hey, ek kan nie sien nie. Ja, maar ek draai haar nog. Ek wil jou net help. Woo! Okay, toe maar. Hey, sê kom sê baie, ou. Ja, daar gaan sy. Baie lewe. Dis maar 'n dik vis, hy, Eddie. Tjoe. Go nou. Yes. Michael? Ja. Jy sê ons raak bietjie nat, net so wat ons oppak. Ouens, ek en Eddie het gesê as dis Michael se eerste keer by Roodekoppies en sy grootste karp staan om 9 punt iets. En ek en Eddie het gesê as een van ons stokke loop, gee ons vir Michael die privilege en die opportunity om bietjie nat te raak met Roodekoppies water. En kyk jy ouens, hulle is al opgepak. Ek en Etienne is nou besig. Daar lê die tende goed. Hier is my stokke nog, maar ons is besig om op te pak en hier maak ons vas. So ek gaan ingaan en skep en dan gaan julle saam my vat. Hoop ons drop nie ons foon in die water nie, maar as hy op, hy kan 10 meter water vat. So ons gaan dit vandag toets as hy val. So kom ons gaan in. Waar draai sy kop nou? Tel net 'n bietjie op. Wat doen? Is hy nogal voor? Sharp. Wel, jy kan maar met jou bene aankom, so jy gaan nat raak anyway. Ja, jy gaan nat raak anyway. So ja, okay, ouens, as hy naby is, sal ek julle weer aansit en as ons die vis skep. Lekker, let's go, Michael! Alright manne. Vis is seker so 20 meter van my af. Michael, hoe voel dit, buddy? Ou, my hart klop jy uit my kwaad uit, John. Hoe sê ons nou? LL my nou. LL Signature Series op pop-ups, papi. So ja, boys. Hier is hy voor, hier is hy voor. Ons het lank gewag, maar ten minste het ons hom gevis op die kant amper. Hy is hier voor, maar kom ons skep hom, boys. Kom ons skep hom. Kom ons hoop is 'n 13 plus, want dan gaan hy groen chop chop kry op daai put van hom. Hy skiet hy weet hy kant toe. Ek gaan so try kyk en laat jy kyk of jy hom ges. Mikey, Mikey! Ek het jou gesê jy gaan swem. Jy gaan swem, papi. Jy gaan swem, papa. Sal hy net in die water so lank. Dus as dit hier 20 is, dan bekak ek myself. Oeh, so groot. Is 'n groot seun, chom. Jy sien of 'n mirror of 'n Ek kan nog nie sien nie. Ek sien hom net draai hierdie. Nee, is 'n folieskuil. Kom in. Maar is way oor die 10 nou. Way oor die 10. Hier is waar hy gaan wil, as hy wil hardloop gaan hy. Ja, hy goudgeel. Ek sien hom van hier af. Maar 'n bietjie op. Moet daar ding, kom bietjie agtertoe. Kom agtertoe, kom agtertoe, kom agtertoe. Jy's daai ding lyk goudgeel. Hey boys. Groot seun. Sak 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 die lyn, sak die lyn. Daar's hy. Daar's hy. Yes, boytjie. Yes. Mikey, jy gaan swem, papi. Alright. Gaan hom gaan uit hier. Kom maar uit daar. Hy het gesê hy gaan kom. Hierdie kerel het ons regtig oppak. As hy manne, ons het nou net hierdie die sling gezero. So Michael van 'n 9 af nou. Ek sê is 13, daai's 13 al. Daai's 13. Kom ons Okay. kom so. Michael tel hom, tel die vis op. Kom op. Dan gaan jy voel wat se Roodekoppies vis. Slaan jy daai kant, Michael? Jy mag nie sien nie. Swaar. Mag miskien groter wees. Het hy nou afgegaan hier? Okay, is daar nog? Ja. Besam. 14-2 ou. Op die kop. Letterlik het jy soos 'n size. Ja, on the titties man, so maar. So ouens, Alright. daar gaan Michael van 'n 9 punt whatever dit was Na 'n 14.2 toe. Welcome to the 30 pounds, my friend. Hoe sê ons? LL my nou. Let's go, boys. Kom ons kry gou 'n paar mooi foto's en 'n paar mooi video's. En dan kan ons 'n mooi release op haar pak ons op. Nie dat ons wil nie, maar ons moet maar. Soos hulle sê, work hard, play harder, maar soms partykeer moet ons bietjie harder werk ook om lekker te speel, nê. Nee. Michaeltjie? So van 'n 9 punt whatever dit was na 'n 14.9. Pella, well done. Ons het hard gewerk deur die koue, deur die woe, sy het nog baie. Sy het nog baie. Hæ? Ja, 14.2. Jy sê 14.9. Het ek? Ja. Okay, wel 14.2. Sorry as ek gesê het 14.9. Maar ek is deur ook die adrenaline. So ja, Pella, deur al die ups en downs wat ons deur gewerk het. Ja, ons het nee. twee vis vir die naweek gekry. En weet jy wat? Chomma, LL Signature Series. If it works fast, it work for you. Pella, jy vat elke bak as 'n geskenk en vat hierdie ene net voor ons huis toe gaan as 'n thank you gift van Rode Koppies af. Daar gaan hy. Lekker, Bella. Lekker. Well done. Kom ons tel hom op in die sling, dan gaan release ons hom gou. Lekker. High five. Kom ons gaan release hom gou. Kom ons sommer net so in die sling. Ons kan, ja, ek sal sommer vir jou neem. Gou en dan sal ons. Alright, ons gaan gou vir hom twee of drie mooi foto's in die dam neem. En dan gaan ons hom terug laat gaan. Bella, jou stuk yster. Reg. Ja. Een. Die poepel is nat. Sjoe. Dankie, het groot. Dan sê julle, ons gaan sommer afsluit op hierdie ene. Bella. Well done, dankie vir die naweek. What a fish. Awesome. Dankie Nuwe PB 14.2 en 14.2 vir Eddie op sy nuwe 14 tussen die 14s, jy weet, ek het al 'n 14 gevang, ek het al 12 gevang. Sy heel eerste 14 in Rode Koppies. Want hy het gejump van 'n 12 af straight 15-3 toe. So ja. Baie baie dankie vir almal wat saam ons gekom het. Dankie vir hulle twee. Ons wil gou vir hierdie manne ook dankie sê voor ons afsluit. Vir hulle gear wat ons gebruik het, dat ons nie nou ons weer nat maak van scratch af nie. En ja, nou is my hele agterwêreld nat en ek het nie gesien hoe die pik duikie. Manne, net vir julle sê dankie. Ons buurmanne vir die naweek gewees, dankie Pella. Die ander manne is al somewhere. En ja, hulle het net reg langs ons gekamp en gou-gou hulle goedjies geleen dat ons nie ons nat maak nie. So gaan check die video uit, né? Julle sal allemaal op die einde wees. Ons het gehoop julle het eraan gaan, ek moet julle saam op die video wees. Ja. Maar ten minste is julle nog steeds nie. Ja. Ek hoop julle vang 'n dikke. Ek hoop regtig julle vang 'n dik. Julle het nou daai selfe pop-up daar buite, so hou net duim vas. Hou net duim vas. Ciao boys, dankie vir julle. Ouens, as julle nog nie die video gelike het nie, like, smash daai like button en subscribe en stuur dit aan toe. Kos niks nie. Share hom net na 'n ander WhatsApp groep toe, na iemand toe. En hit die notification bell as julle wil nuwe content sien uitdrop. Ongelukkig, jou boytjie het nou 2 naweke in 'n ry geblank. So it happens. That's what I call it, fishing and not catching. So ongelukkig blank ek. Maar dis deel van die game. Maar ja, ons gaan oppak. Ek gaan waai. Ek wil huis toe gaan. Ek wil nie huis toe gaan nie, maar ek moet. So sien jou op 'n volgende een van EA Blitz, daar waar ons vang hy vetties. Net so. See you guys in the next one. Cheers. Daar's hy, ouens, en soos ons sê, kom ondersteun vir oom Maatjie by Rode Koppies by die ou Hengeloord. Hy is net hier as jy verby hierdie groot pype gaan waar die badkamers en goed is. Daar is 'n huisie daar, oom Mike bly daar. So kom ondersteun hom, ouens, baie awesome oewer, het krag, badkamers, warm storte, toiletdens. En ja, baie nice plek, ouens, baie veilig. Ek weet baie van julle wat die video's gesien, wat my video's kyk en wat die video gaan kyk, gaan ook sê ja, jy weet, ons was ook al aangeval en ja, ouens, dit gebeur oral. Dit gebeur oral. Tente word gesny oral. Dis nie net hier of daar nie. Dit gebeur maar. Dis maar deel van die sport. Dis soos bike ry, jy gaan ry en jy gaan val. Iemand gaan voor jou inry en jy gaan ongeluk maak. It happens. The day is the day. Maar ons wil nie hê dit moet gebeur nie, maar het gebeur. Maar kom ondersteun oom Mike hier by Roodekoppies Hengeloord en kom vang 'n dik vis en geniet dit net. So oom Mike, ons sê net vir oom van oom se kant af baie dankie vir die naweek. En dankie vir oom se ondersteuning na die YouTube channel toe en dankie, oom Lou, vir oom se ondersteuning en al oom se raad wat oom altyd vir ons gee en op ons video's. En ja, if it works for us, it works for you. LL Signature Series for the win.